Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek gesels met 'n persoon wat met sy voertuig sukkel. Hy sê hy draai die sleutel en die kar luier en luier en luier, maar die kar wil nie aankom nie. En later toe gooi hy op die skerm voor hom uit "See Owner's Manual" en hy gaan na die handleiding toe van hierdie motorkar en hy begin dit lees en hy sien as dit gebeur is daar net 'n klein foutjie, 'n fuse. Wat is 'n fuse in Afrikaans? Ek is nie seker nie, maar die fuse op hierdie voertuig moet vervang word. En daar is toe nou spaar en hy vervang hom en toe hy die sleutel draai, toe start hierdie motorkar en hy skakel onmiddellik aan. Wat het sê ek vandag vir u? Die handleiding. Toe hy na die handleiding toe gaan, toe kry hy die antwoord. En jy sukkel dalk in jou lewe met 'n situasie en met 'n probleem en dinge wil nie aan die gang kom vir jou nie. Dinge wil nie gebeur nie. Gaan na die handleiding toe. Die antwoord is daar. Die handleiding, die Bybel, die woord van God. Elke antwoord wat jy soek is daar. As jy nodig het om 'n antwoord te kry, gaan net na die woord van God en ek kan jou verseker, jy sal die antwoord kry en net hiervoor is jou paaie weer gelyk. Raadpleeg die handleiding, die woord van God. Herlewingsgroete.